Ons gaan dadelijk oor door die skriflesing en ons gaan u nooi om met ons saam te lees uit Markus 14. Markus 14 vanaf die 27ste versie. Ons vertrou u die Bybel saamgebring en dat u saam met ons kan lees. Markus hoofstuk 7, hoofstuk 14 verskom my. Markus hoofstuk 14 en vanaf die 27ste versie. Die evangelie volgens Markus se beskrywing, die 14de hoofstuk en die 27ste versie lees ons saam vanaf. Toe sê Jesus vir hulle, dis vir sy disippels nou: "Julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my, want daar is geskrywe: ek sal die herder slaan en die skape sal verstrooi word. Maar nadat ek opgestaan het, sal ek voor julle uit na Galilea gaan." En Petrus sê vir hom: "Al sal almal ook aanstoot neem, dan tog nie ek nie." Daarop sê Jesus vir hom: "Voorwaar ek sê vir jou, vandag, in hierdie nag, voordat die haan tweemaal gekraai het, sal jy my driemaal verloën." Maar hy het nog baie meer aangehou en gesê: "Al moes ek saam met u sterwe, ek sal u nooit verloon nie." En net so het almal ook gesê. Ons lees saam net tot sover uit die woord van die Here. En ons moet eintlik hierdie hele hoofstuk gelees het tot en met die 72ste versie, want ons wil graag die hele gedeelte met u dek en die boodskap daaruit vanaand vir u bring. En ek wil nie nou net vanaand weer een besondere vers uit hierdie gedeelte onder die aandag bring nie. Ek wil met u vanaand praat oor hierdie tema: 6 tragiese stappe op die weg van geestelike achteruitgang. 6 tragiese stappe op die weg van geestelike achteruitgang. En ons gaan op die lewe van een van die bekende disippels van die Here Jesus fokus, en dit is op die lewe van Petrus. En daar word in hierdie hoofstuk, waarvan ons nou net 'n gedeelte gelees het, baie van Petrus gepraat, en hoe dat hy stelselmatig, stap vir stap, geestelik agteruit gegaan het. En hoe dat ons daaruit kan leer, dat ons nie ook op hierdie weg van geestelike agteruitgang stadig maar seker agteruitgaan nie. En jy weet, geestelike agteruitgaan kom nie sommer in 'n oomblik nie. Dis 'n hele klompie gebeure wat die een die ander opvolg. En dit gebeur nie sommer net oornag dat jy geestelik agteruitgaan en ver geestelik agterraak nie. Dit gebeur stadig en stelselmatig. En ons sien dit al in die tuin van Eden, toe die Here Adam en Eva gemaak het, en hoe daar die groot geestelike val gekom het. Daar was ook 'n hele klompie stappe wat daartoe aanleiding gegee dat Eva uiteindelik die vrug neem en dit eet en vir haar man Adam gee. En ons sien eerstens dat Eva hierdie vrug gesien. Sy het hierdie mooi vrug gesien van al die ander bome, van haar een boom, wat die Here gesê het, hulle nie mag eet nie. En toe, nadat sy dit gesien het, het die tweede stap gevolg, sy het die vrug begeer. En toe sy die vrug begeer het, het sy die derde stap geneem, in die hand uitgesteek en het geneem. En toe die vierde stap, sy het dit geëet, sy het dit net bekyk en in haar hand gehou nie, sy het dit geëet. En toe die vijfde stap, sy het vir haar man gegee vir Adam. En daar was duidelik sekere stappe wat die een die ander gevolg het. En toe het die groot geestelike tragedie plaasgevind wat ons die sondeval noem. Nou laat my net vir u ter inleiding sê dat die apostel Petrus, daar die disipel Petrus was een van die aan die brand disipels toe hy aanvanklik tot bekering gekom het. Kyk, hierdie ou was 'n vuur vir die Here. Hy was 'n vlam, hy was aan die brand. Hy was soos 'n foksterrier wat 'n fight gesoek het, jy weet. Hy het net rondgeloop en gesoek, waar kan ek vir die Here iets doen? En hy was
aan die brand, man, hierdie ou het getuig vir die Here Jesus. En baie keer het hy gepraat voor hy gedink het. Baie keer moes hy liever sy tong ingesluk het voordat hy gepraat het, maar het was omdat hy aan die brand was vir die Here. En hy het verklarings gemaak teenoor die Here Jesus. Hy het vir die Here gesê, Here, al sou ek saam met u sterwe, ek sal u nie verlaat nie, so lief het hy die Here Jesus gehad. Hy het baie goed in sy geestelike lewe begin. Hy was werklik aanvanklik aan die brand, nadat hy 'n volgeling van die Here Jesus geword het. En onthou jy nog daardie dae van ons eerste liefde, toe ons tot bekering gekom het, toe ek en jy tot bekering gekom het, as jy nou weet waarvan ek praat. En hoe lief ons vir die Here was, en hoe ons aan die brand ons vir die Here was. En het was lekker om oor die Here se dinge te praat, en te getuig, en die Bybel te lees, en te bid. En ons was so aan die gang, en so aan die brand, ons kon nie wag nie, dat Sondag moet aanbreek, dat ons net weer in die Here se huis kan kom, want ons is het honger na die woord gehad. En iemand het vir my gesê, dominee, weet jy, van Sondag tot Sondag was vir my net te lank. Ek moes nog woensdag aan by die bid hier ook wees, want hier is 'n plankie in my hart, en hy moet gevoed word met die water, en ek kom kerk toe, dat hulle water op hierdie ou plankie kan gooi, geestelike voedsel kan kry, dat ek net weer geestelik aan die brand bly vir die Here. Hou jy nog daar die dag van ons eerste liefde, hoe ons aan die brand vir die Here was. Maar Petrus het uiteindelik stadig, maar seker achteruit gegaan. Achteruit gegaan. Totdat hy 'n laagtepunt in sy geestelike lewe bereik het. En ek gaan met jou nou praat hoe daardie 6 tragiese stappe in Petrus se lewe op die weg van geestelike agteruitgang. En die eerste stap waarna ons verwys is sy trotse selfroem en sy selfvertroue. En my vriende, iemand het eendag gesê, as daar nou 'n geestelike kanker is wat in mense se geestelike lewens al hulle geestelike gesondheid opvreet, is het hierdie groot ou eie ek. Hierdie self, hierdie roem oor myself, hierdie geweldige selfvertroue wat ek het. En ek wil vir julle lees hoe staan dit geskrywe in ons skriflesing, Markus 14 vers 27. Toe sê Jesus vir hulle: "Julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my, want daar is geskrywe: ek sal die herder slaan en die skape sal verstrooi word." En toe in vers 29 sê Petrus vir Jesus: "Al sal almal ook aanstoot neem, dan tog nie, ek nie." Asof Petrus sê, Here, u ken my maar sleg. Ek aanstoot aan u neem. Ek is beter as al hierdie ander. Al sal hulle, ek sal nie. En jy kan agterkom waar die klem in hierdie sin lê op die ek. Dan tog nie ek nie. Hy roem in homself uit hierdie geweldige selfvertroue. En in vers 31 staan daar dat Petrus het nog baie meer aangehou en gesê: "Al moes ek ook saam met u sterwe, ek sal u nooit verloon nie." En ons sien die ander disippels het later ook in hierdie koor begin sing. Hulle het ook saam met hom begin praat. Sê nie, ons sal dit ook nie doen nie. Maar Petrus was voor in hierdie koor. Hy het geroem op homself. Hy het gesê, ek sal die Here nie verlaat nie. Ek sal die Here nie roem nie. Al die ander ouens mag, ek sal nie. En hy daar gestaan, ek kan my in my geestes oog sien, hoe dat hierdie man sy bors uitstoot, asof hy wil sê, ek is die beste disipel wat hy nog gehad het, en ek sal u nie verlaat nie. Ek sal u nie verloon nie. Ek sal nie aanstoot aan u neem nie. En die groot ou ek was duidelik sigbaar in Petrus se lewe. En dit is die eerste stap op die weg van geestelike agteruitgang. Wanneer jy van jouself meer begin dink as wat jy moet. My vriende, wanneer jy dink jy is beter as ander mense, jy het meer kennis van die Here en sy dinge,
Jy leef meer oorgegee as hulle. Jy is dalk nader, dink jy, as al die ander. Jy dien die Here beter as al die ander. En hierdie roem in jouself. En wat ek alles vir die Here doen, en wat ek alles vir die Here beteken, en hoe gesond dit in my geestelike lewe eintlik is, die hoe groot ek wat wil roem daaroor, as dit die geval beginne word, dan is jy op hierdie eerste stappie van geestelike agteruitgang. Ek wil vir jou herinner aan die woorde wat Jesus in Lukas 9 vers 23 gesê het. As iemand agter my aan wil kom, die eerste ding wat hy moet doen, sê Jesus, hy moet homself verloën en sy kruis opneem elke dag en my volg. Hierdie groot ou self moet sterwe, my vriende. Die groot ou self moet aan die kruis oorgegee word. Elke dag die kruis opneem en sterwe. En ek wil toch net vir herinner dat die Bybel op verskillende plekke praat van selfroem, waar jy oor jouself praat, en waar self verhoog en verheerlik word deur jouself. Weet jy, in Spreuke 28 vers 26 sê die wyse Salomo, wie op sy eie hart vertrou, hy is dwaas. As jy op jouself vertrou, dat jy sal nie dit en jy sal nie dat, soos die Here vir hulle gesê het, julle sal allemaal antwoord neem en hy sê, ek sal het nie doen, Here, ek sal nie, al sal al die ander, ek sal nie, hy vertrou so op sy eie hart, en die wyse Salomo het gesê, as een man op sy eie hart vertrou, hy is dwaas. En Paulus skryf in 1 Korintiërs 10 vers 12, daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas, dat hy nie val nie. En ons is by een baie sensitieve saak, vriende, dat jy nie so op jouself vertrou en sê, wel, ek sal nooit daai sonde doen wat daai een gedoen het nie. En ek sal nie so ver terugval soos daai een teruggeval het nie. Pas op wat jy sê. Jy wat staan, sê die Bybel, jy wat meen dat jy staan, moet oppas dat jy nie val nie. En ek wil toch, vriende, het lees wat word daar geskryf deur Paulus in 1 Korintiërs 1 vers 26. En ek lees tot en met vers 29. Hy sê, want let op julle roeping, broeders. Hy praat oor die soort mense wat die Here volg. Julle is nie baie wyses na die vlees nie. Nie baie magtiges. Nie baie edeles nie. Maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies om die wyse te beskaam. En wat swak is by die wêreld, het God uitverkies is om die wat sterk is te beskaam. En wat onedel is by die wêreld, en wat verag is, het God uitverkies, en wat niks is nie, om die wat iets is tot nie te maak, vers 29, sodat geen vlees voor hom sou roem nie, trotse selfroem. Dit was waaraan die apostel Paul Petrus skuldig was, selfvertroue, selfroem. En die Here wil nie, enige van ons moet voor die Here roem, hoe goed ons is, hoe wonderlik ons is, en hoe sterk ons geestelik staan, en hoe beter ons as ander mense die Here dien en volg nie. Ons moet dit nie doen nie. Die Here wil hê ons moet soos die swakkes wees, soos die wat onedel is, wat verag is. Ons moet hierdie nietige, klein, nederige mense bly, sodat as daar geroem word, daar nie in ons of in ons naam of in ons vlees of in onsself geroem sal word nie. En jy weet, vriende, die apostel Paulus skryf oor daar die bekende doring in die vlees. En hy sê ook, waarom het die Here vir hom hierdie doring in die vlees gegee? In 2 Korintiërs hoofstuk 12 vers 6 tot 10 gaan ek vir u lees. Hy sê, en as ek sou wil roem, sou ek nie dwaas wees nie, want ek sou die waarheid praat. Hoor jy wat sê Paulus hier, as hy sou wou roem, kon hy, want hy het baie dinge gehad om te roem. Hy was amper hierdie, kan ons sê, professor in theologie. Hy sê, as ek sou wou roem, dan kon ek, want ek sou die waarheid praat oor die dinge, wat ek werkelijk in my lewe bereik het.
Hy sê, as ek so wil roem, so ek nie dwaas wees nie. Want ek so die waarheid praat, maar ek laat dit na. Hy sê, ek roem nie, ek laat dit na, sodat niemand my hoor mag skat, as wat hy van my sien, of as wat hy van my hoor nie. En Petrus Paulus liever sê, doelbewus, mense moet hom nie hoor skat, as wat hulle van hom sien, as wat hulle van hom hoor nie. Hy wil nie hierdie belangrike mens in ander se oë wees nie. Het gaan oor roem, vriende, oor selfroem. In vers 7, hy sê, en dat ek my oor die voortreffelijkheid van my openbaringe, van die openbaringe nie so verhef nie, is my een doring in die vlees gegee, een engel van die Satan, om my met die vuist te slaan, dat ek my nie so verhef nie, dat hy nie in homself so roem nie, hierdie groot persoon. God gee hom een doring in die vlees, en wat het precies is, weet ons nie. Mense raai daar oor, theoloog, spekuleer daar oor, hy sê, dis een engel van die duivel, wat hom in die vuist slaan, en hy sê in vers 8, ek het die Here gebid, 3 keer vir die Here gevra, dat hy hierdie doring in die vlees van my sal wegneem, dat hierdie engel van die duivel van my sal wyk, en die Here het vir my gesê, nee, my genade is vir jou genoeg, want sy, my krag, word in swakheid volbring. En baie liever, sê Paulus, wil ek dan in my swakhede roem, nie in sy goeie hoedanighede, en in dit wat hy bereik het nie, in my swakhede roem, sodat die krag van Christus nie verydel mag word nie. En leer uit hierdie man, sy lewe my vriende, as daar nou een man was wat kon praat, wat kon roem, dan was hy die apostel Paulus. Maar hy het die les geleer dat daar niks moet wees van trotsheid oor wat hy bereik het en wat hy gedoen het. Selfroem en selfvertroue, trots daarop om dit vir die mense te sê, dat die mense toch net ietsie beter en ietsie meer van my dink. Nee, hy het gesê, hulle moet nie van my meer dink as wat hulle van my sien, as wat hulle van my hoor nie. Dis een gevaarlike ding, trotse selfroem. Al sou almal u verloon, dan toch nie, ek nie, want ek is beter as die ander. Ek staan sterker as die ander. Ek is meer getrou en meer loyaal aan u, sou Petrus redeneer. Heftig het hy gestaan en redeneer, ek sal het nie doen nie. Trotse selfroem, die eerste stap van geestelike achteruitgang. En nou, as jy hierdie eerste stap gegee het, die jou groot self wat regeer in jou lewe, dan is die tweede stap net die logische volgende tree. En daar die tweede stap is, faal in jou gebedslewe. Onwaaksaam in jou gebedslewe. En as jy kyk na ons skrifgedeelte, vers, dit is nou Markus 14 vers 34 en vers 37, daar is die groepie disciples nou saam met die Here by Getsemani, 3 van hulle is dieper in die tuin saam met hom, in vers 34 sê, en Jesus het vir hulle gesê, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier, waak, hy wil gehad het, hulle moet saam met hom bid, hulle moet waak. Maar vers 37 sê, toe Jesus klaar gebid het, en toe kom hy by en hy vind hulle aan die slaap, en hy sê vir Petrus, Simon, slaap jy? Was jy nie in staat om 1 uur te waak nie? Hy kry vir Petrus aan die slaap, en so ook die ander disciples. So eers het Petrus geweldig in homself geroem, hierdie groot, sterk, geestelike man, in sy eie oë. En weet jy wat, vriende, is een doodstekende mense gebedslewe? Die groot ou self. Want weet jy, dis een van die dinge, die eerste dinge, as jy werkelijk wil weet wat gekruisig moet word. Self. Want gebed vra verloning van jouself. Kruisiging van jouself. Dat self van die troon van jou hart afgehaal word. As jy dit nie recht krij nie, ga jy nie kan bid nie. Hoor my vriende, ek verstaan hierdie taal, ek weet waarvan ek praat. En hierdie ou self wat op die troon van sy hart bly sit, en toe hy moes bid,
samen met die Heer Jezus strijd. En dat Jezus een gebedsverzoek rug en sê, my siel is diep ontsteld, bedroef. Bid saam met my. Het hy seker een beetje begin prewel en begin bid. Maar die ou vlees het helemaal oorgeneem. En hy kon nie. Hy was nie in staat om 'n uur saam met die Heer Jezus te bid nie. En vrienden, weet jy, dit is een van die groot en duidelijkste symptome dat jy bezig is om geestelik te gly en achteruit te gaan. Nie net selfroem nie, maar biddeloosheid. Daar waar ander mense jou nie sien nie. Daar waar jy alleen met die Here verkeer. Hoe lyk jou gebedslewe? Jou alleen wees met Jezus. Is het nog een vreugde? Is het een plezier? Ontmoet jy die Here in jou stilte tyd? Praat hy met jou? En praat jy met hom? En as jy daar opstaan, weet jy, dit was een tyd wat sinvol deurgebring is. Want ek het contact met die Here gemaakt. En uit sy woord het hy met my gepraat. En hy het my bemoedig. Heerlik in sy teenwoordigheid. Hoe lyk jou gebedslewe? Terwyl Petrus moes gebid het, slaap hy. En dit laat my dink aan 'n ander geestelike leier, wat ook moes bid, en terwyl hy moes gebid het, het hy geslaap. En wie dink julle was hy? Is hier iemand in die gehoor wat vir my kan sê, wie was hy? Daai ander geestelike leier wat moes gebid het, en toe hy moes gebid het, hoe slaap hy? Ek hoor nog niemand nie. Jona. In Jona hoofstuk 1 lees ons, dat hy op hierdie skip is, wat na Tarsis vaar. En daar kom een storm op die see, maar Jona klim af na die onderste dele van die skip. En daar staan in Jona 1 vers 5, en hy het vast aan die slaap geraak, en al die mense hier boot geveg om die skip vlot te hou. En hulle het alles oorboord gegooi wat die skip swaar gemaakt het. En toe begin hulle bid tot hulle gode. Daar was 'n bid hier op die dek van die skip in die storm. Maar hierdie profeet van God in Israel, hy lê in slaap. Terwyl andere bid, terwyl andere besig is om te vergaan, is hy aan die slaap. Het raak hom nie. Het steur hom nie. Hulle maak hom wakker. Waarom slaap jy so? Ons vergaan, bid tot jou God, dat ons nie vergaan nie. Nou vrienden, dit is geestelike leiers wat aan die slaap raak. Predikante, pastore, predikers, ouderlinge, diakens, geestelike leiers, lidmate van die kerk, kinders van God, wat lank al op die pad is, wat veronderstel is om werkelijk in die gebed te stry, wat een levendige gebedslewe moet hê, aan die slaap, en as andere bid, ach, dit raak my nie, hulle kan maar bid, dit steur my nie, wat sal ek nou gaan bid? Wat sal ek nou op die uitnodigings om te bid reageer? Dit raak my nie, dit raak my nie. Geestelik, op hierdie tweede stap, van achteruitgang, wat een tragische toestand, stadig, maar seker is hierdie man Petrus bezig om te gly in sy geestelike lewe. En is daar nie ook hierdie achteruitgang in jou geestelike lewe en bezig om te gly nie? Maar wat is die volgende stap op geestelike achteruitgang? Dit is bang om terwille van Jezus te ly en terwille van hom bespot te word. Want jy sien, ons lees nou van Petrus, dat daar die nacht is deur Jezus gevangen geneem in hierdie tuin van Getsemane. En as ons by vers 54 kom, van Markus hoofstuk 14, dan lees ons, Petrus het hom van ver afgevolg, tot binnen in die paleis van die hoëpriester. Jy sien, hulle vang toe deur Jezus, dit is nou Judas verraai hom, en overpriesters en die skrifgeleerdes het nou mense gestuur, hulle die Here gevangen geneem, en nou vat hulle hom na Kajafas se paleis toe, om daar te gaan verhoor, eers by die Joodse raad, en sy disippels vlug allemaal,
Maar Petrus is so entweg. Hy die Heere Jesus net daar voor in die oog. Want hy sien wat maak hulle met hom. Jy sien hulle het hom later, het hulle op hom gespuug. Hulle het hom geslaan met die vuis. Hulle het sy baard uitgepluk. En baie wrede dinge gedoen met hom. En as jy buite Bybelse bronne lees, dan sien jy, al die kwaaddoeners is gewoonlik getrek na so'n bijeenkomst. Hulle skop, hulle slaan, hulle haal al hulle grimmigheid, hulle frustraties op so'n gevangene uit. En Petrus wou nie so behandel word nie. Hy wou nie die leiding van die Heer Jesus saam met hom dra nie. Hy wou nie saam met die Heer Jesus bespot word nie. En ek wil toch net veel herinner, in die boek Hebreërs 13 vers 13 word daar geskrywe, laat ons dan uitgaan na hom toe, na Jesus toe, en buitenkant die laar, dis nou buitenkant die stad is hy gekruisig, en sy smaad dra. Weet jy, die Bybel roep ons, nooi ons, om deel te neem aan die leiding, aan die bespotting, waarmee die Heer Jesus bespot is. Ek wil jou herinner daaraan dat Petrus skrywe in die boek Filippense en hy sê, dit is ons genadiglik geskenk om nie alleen in Jesus te glo nie, maar ook vir hom te kan lei met 'n lang ei. Dis ons genadiglik geskenk, sê Petrus. Dis vir ons 'n eer om ter wille van hom te lei. En Paulus skryf en hy sê, ek dra in my lichaam die litte tekens van ons Here Jesus Christus. Hy sê, ek vul in my vlees aan die leiding van ons Here Jesus Christus. En ek sê altyd, Paulus kon sy klere uittrek en hy kon vir hulle wys waar die klippe hom getref, op sy gesig, toe hulle hom gestenig het. Toe hulle hom 3 keer geslaan het met stokke, elke keer 39 houwe. Hy kon sy rug wys. En het was nie omdat hy die wette oortree het nie, was omdat hy vir Jesus getuig het. Hy het Jesus se smaad gedraag. Hy het ter wille van hom gelei. En hy sê, dis my genadiglik geskenk. Dis 'n eer wat die Here ook aan my aandoen, dat ek vir hom en vir sy saak en vir sy evangelie kan lei. En as ons eendag in die hemel kom en ons praat met die martelare, gaan hulle oorloop van hierdie voorreg wat hulle gehad het, om ook ter wille van Jesus gedood te kon word. En weet jy, hier was 'n man, een van die innerlike groepie van Jesus se disippels Petrus, die leier van die disippels, hierdie groot man, leiers eienskappe, trots in homself, groot man. En as die Heer Jesus wonderwerke doen, dan is hy voor in die koor, en as die skare die Heer Jesus na toe stroom, en staan hy langs die Heer Jesus, dat hy net kan wys, maar ek is ook 'n vriend van hierdie man. As die eer en die roem gegee word, Petrus breebors daar gestaan, langs Jesus. Ek is 'n volgeling van hierdie man. Maar die oomblik, toe die Heer Jesus die prys moet beginne betaal vir die evangelie, wat ek en jy verniet kan hoor en kry. En hy daarvoor moes lei, en hy smaad beginne dra, het hulle gevlug. Verdwyn soos mis in die son. Ach, net nie opoffer nie. As ek net nie hoef op te offer nie. As ek net nie hoef te lei nie. As mense my net nie sal spot nie, jy weet. As ek toch net nie uit sal wees nie. Hierdie groepsdruk. As ek toch nie die odd one out sal wees nie. O, ek wil dit nie wees nie. Daarom gaan ek nie so naby aan die Here Jesus loop nie. Ek sal in ver agter hom loop. Ek sal hom nog volg, net baie ver terug. Dat ek net nie die smaad hoef te dra wat hy gedra het. Net nie die leiding deurgaan wat hy deurgegaan het nie. Petrus het hom van ver af gevolg. En het was die derde stap op geestelike agteruitgang. Die oomblik wanneer het my iets kos om die Here te volg, dan retireer ek. En die oomblik wanneer hulle aan my selfbeeld raak, wanneer hulle my beginne spot, wanneer hulle my lichamelik dalk leed sal aandoen, dan retireer ek. Volg hom van ver af.
nie meer so toegewyd nie. Nie meer so tree vir tree by die Here Jesus nie. Nie meer so oorgegee aan hom nie. Nie meer so absoluut gehoorsaam aan sy woord nie. Ag, 'n mens moet tog nie te wees nie, jy weet. Net nie te eng nie. Nie meer so eng en so getrou en so loyaal nie. Nie meer so gereeld in die kerk nie. Hoekom sal ek nou elke Sondag kerk toe gaan? En waarom nog twee keer op 'n Sondag? En dan nog 'n bid hier ook op 'n Woensdag aan? Ag, daarom nie so eng nie. Tog net nie so eng nie. Skaam om vir die Here Jesus uit te staan en 'n getuie te wees tussen die wêreldlinge. Skaam om vir die beginsels van die woord op en uit te staan. Wat sal hulle van my sê? Die derde stap op die weg van geestelike agteruitgang. En voor ek aan die vierde een gaan, net weer die vers in Hebreërs 13 vers 13 lees. Laat ons dan uitgaan na hom toe, na Jesus toe, en sy smaad dra. Maar daar is 'n vierde stap. Petrus sit tussen die wêreldlinge, by hulle vure, en hy maak hom daarby warm. In vers 54, in Markus 14 staan daar, en Petrus het hom van ver afgevolg tot binne in die paleis van die hoëpriester, en saam met die dienaars gesit en hom by die vuur warm gemaak. Toe Petrus uiteindelik wegbeweeg uit die nabyheid, uit die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus, stadig maar seker wegbeweeg, en hom later van ver af volg, was het nie meer lang nie, toe kry hy 'n ander vriendekring, 'n ander vriendekring. En dit was die vyande van Jesus. Ons noem hulle maar nou die wêreldlinge, die ouens wat spot met die Here, met sy woord, met die heilige dinge van God, die ouens wat nie die pad van die Here loop nie. Hy kry toe uiteindelik 'n ander vriendekring. Hy verwarm homself by die vure van die vyande van die Here Jesus Christus. Dis 'n treurige, tragiese stap op die weg van geestelike agteruitgang. Eers saam met die kinders van God wat hom so met oorgawe wil dien, en toe later tussen die wêreldlinge. Ons lees van Demas, ook een van die werkers wat Paulus gehelp het in die sendingwerk in 2 Timoteus 4 vers 10. Dat Paulus in die Bybel skryf in een van sy briewe, Demas het my verlaat, omdat hy die teenswoordige wêreld lief gekry het. O, ek moet vir jou sê, vriende, die wêreld het so 'n greep op mense, so 'n vashou. Die wêreld gooi sy flikkers vir julle. Die wêreld vlei julle. Daar is mense wat met die wêreld hand om die lyf loop. Hulle hoereer met die wêreld. Vriende van die wêreld. Maak soos hulle maak. Doen soos hulle doen. Volg nie meer die Here Jesus nie. Op die weg van geestelike agteruitgang. In Psalm 1 vers 1 lees ons dat die Bybel sê, welgelukzalig is die man wat nie wandel op die raad van die goddelose, nie staan in die weg van die sondaars, nie sit in die kring van die spotters. Eers wandel, toe staan, toe sit in die kring van die spotters. En hier sit Petrus in die kring van die spotters. Hy het hier die degenererende proses deurgeloop. Eers gestaan, gewandel, toegestaan, toegesit, agteruitgegaan, geestelik agteruitgegaan. Maar is toe asof van die hoogste punte kom en hierdie tragiese stap van geestelike agteruitgang, die vyfde, ek verloon die Here Jesus. En Petrus het op hierdie punt gekom waar hy uiteindelik die Here Jesus Christus verloon. En kan ek vir jou lees in hierdie hoofstuk Markus 14 vers 66 tot vers 68, tragiese woorde.
En terwijl Petrus onder in die binnenplaats was, kom daar een van die dienstmeisies van die hoëpriester. En toen sy Petrus sien besig om hom warm te maak, kyk sy na hom en sê, jy was ook by die Nazareener Jesus. Maar hy het ontken en gesê, ek weet nie en begryp nie wat jy sê nie. En hy het buiten gegaan na die voorplein en die haan het gekraai. En het word saggestel in Markus se evangelie. Weet jy, as jy Matteus lees, in Matteus 26 vers 72 staan daar, dat Petrus het met een eed ontken, dat hy Jesus ken. Hy het gesweer, ek ken die man nie, ek ken die man nie. En jy weet, as die mens nog verder gaan, ons sal nou net daarby kom, dat hy nog erger dinge gesê. Maar uiteindelik het Petrus die Heer Jesus verloon. Hierdie man wat gesê het, allemaal sal u verlaat, ek sal nie. Al moet ek saam met u sterwe, ek sal u nooit verlaat nie. Is het regtig moontlik, vriende, dat iemand wat eens so naby aan die Here geleef het, hom gedien het, so ver agteruit kan gaan, dat jy kan sê, man, ek is nie 'n volgeling van daai man nie. Ek ken hom nie. Dat jy so ver kan gaan, dat jy sê, ek verloon die saligmaker van die wereld, die man wat my in die sonde afhanklik uitgehaal het en my gered het. Dat een mens so ver kan terugval. En weet jy, daar is mense wat die Heer Jesus verloon deur niks te sê nie. Jy kom in gesprekke, jy kom in situasies waar die naam van die Here deur die modder gesleep word, waar die Bybel verneder word, en jy sê niks. Jy bly maar net stil. Bang hulle sal iets slegs van jou sê. En op daai manier verloon jy die Here Jesus. Ek het al vir die verhaal vertel, hoe dat ek as 'n jong dominee saam met my pa in 'n motor gery het om beeste te gaan koop, en die ander manne wat daar was, het nie geweet ek is 'n dominee nie. Ek was 'n jong man toe nog baie jare jonger is nou. En hoe hierdie manne gevloek het. En vuil grappe vertel het terwyl ek in die kar ry saam met hulle. En ek sê vir myself, Hendrik, bly net kalm, jy is vandag net jou pa se seun. Jy is nou nie meer die dominee vandag nie, dominee het by die huis gebly. So, shut up, bly stil. En ek, shut up, ek sê niks. En hierdie ouens, hulle vloek en hulle die vuilste grappe wat hulle vertel, totdat die Here in my hart vir my sê, as jy vandag in hierdie kar stil bly, dan verloon jy my. En ek het gesê, Here, ek sal nie. En ek het die oomie so op sy skouer gevat, en hy het omgedraai en vir my gekyk, en ek het met hom reguit uit die woord begin praat, oor sy vuil mond, hy wat sê, hy is 'n ouderling, oor sy vuil mond. Nou, ek wil nie die story oor vertel nie, maar ons kan baie makkelijk die Heere Jesus verloon in die wereld. Ons moet getuies van hom wees. Ons kom in situasies waar ons getuies van hom moet wees. En dan bly ons stil. En dan verloon ons die Heere Jesus. Weet jy, party mense verloon die Heere Jesus deur hulle lewe. Ons lees daar in Titus 1 vers 16, maar hulle verloon hom deur hulle werke. Die dinge wat ons doen, ons lewenswyse, getuig daarvan dat ons glad nie die Here ken nie en hom glad nie wil dien nie. Terwyl in ons harte sê ons vir onsself, ons is kinders van die Here. Maar soos ons lewe daar buite, verloon ons die Here. As mense wat die Here verloon. En dan is jy al op hierdie vyfde stap, tragiese stap van geestelike agteruitgang. En dan kom die sesde, en is die laaste een wat ek noem. Ek begin roekeloos lewe. Ek doen roekelose dinge. Ek praat roekelose woorde. En dis waarby ek wil uitkom by Petrus se woorde. En ons lees in vers 71, ons het dit toe gelees, net al gelees vir u, toe begin hy homself te verwens en te sweer. Ek ken die man nie. Maar weet jy wat sê die Engelse Bybel? He began to curse and to swear, saying, I know not this man. Beteken,
Hij begon een vloek. Hij zweet. En hij zweer. Ik ken die man niet. Dat jullie van mij kan denken. Wat denken jullie van mij? Die man vloek. Hij vloek uit die weer. Hij vloek. Ik ken die man niet. En hij gaat nog een trappie verder. Op die weg van geestelijke achteruitgang. Hij begint slecht praat. Weet jij, die nieuwe Afrikaanse vertaling zei. Toen begon hij vloek en zweer. Hij letterlijk begon een vloek. Nou, weet jy, as daar nou een ding is, vrienden, wat soos een pijl door my hart snij, as ek in teenwoordigheid van mense kom, wat sê hulle is kinders van die Here, en ek hoor hulle vloek, ek kan het nie verwerk nie, ek moet vir jou sê, ek kan het nie verwerk nie, dat een mens wat sê, hy is een kind van God, kan vloek, kan swets, is vir my onaanvaarbaar. Dit getuig van een baie, baie la geestelike vlak, as jy ooit gered is, een ver teruggevallen vlak. Daar is mense wat vloek, en hulle dink nie dat het eindelijk eerst meer sleg is nie. So ver het hulle achteruit gegaan. So ver, roekeloos beginne lewe, kras taal wat hulle beginne gebruik. Dis die lankie, dan vertel hulle die vieslikste, vuilste grappies. En zondag sing hulle in die kerk, ek het Jesus lief, hy is my lig en krag. Met die selle mond waarmee hulle die Here loof, met die selle mond vloek en swets en vertel hulle die vuilste van vuilste grappe. Geestelik achteruit gegaan. Dis amper asof Petrus openlik teen die Here Jesus draai. Openlik. Ek ken die man nie. Openlik in die openbaar sê hy, ek ken hom nie, hy vloek, ek ken hom nie. Kan een mens geestelik so ver terugval, en so roekeloos begin lewe, so half goddelose levensstijl begin aanneem, dat jy met jou lewe eindelijk sê, ek ken nie die man nie, ek het hom nog nooit geken nie. Terwyl daar 'n dag was, dat hy jou die sonde uitgehaal, en jou sy kind gemaakt het, toe jy hom aangeneem het. Kan een mens geestelik so ver terugval? Ja, jy kan. Hulle val terug tot in dronkenskap. Hulle val terug in bedrog, in leuns, in onsedelikheid, en nog baie ander openlike sondes, lê hulle later in. En eens op 'n tyd het hulle getuig dat hulle die Here ken. Ek praat oor mense wat gepreek het van kansels af, wat so ver teruggeval het, dat hulle in die wereldse varkhokke sit, in die modder lê, in die sondes lê, maar eens op 'n tyd, het hulle op kansels gestaan, was hulle sendelinge, het hulle evangelisatiewerk gedoen, het hulle bybelstudies gelei, eens op 'n tyd, het hulle sonnaarskool aangebied, en jeugleiers en gewees, en vir die Here gelewe en uitgestaan, maar so ver teruggeval, dat hulle hele lewe skreeu ten hemele, en hulle sê, ons ken hom nie. Wat 'n tragiese toestand. Maar nou moet ek vir u sê, vriende, as jy hierdie 6 stappe gevolg het in jou lewe, dan is jy nie 'n gelukkige mens nie. Jy kan maak asof jy gelukkig is, jy kan die glimlachie by die kerk opsit, as jy sondag by die kerk kom, of as jy die dominee in die straat kry, jy weet die mense, sit altyd maar een ou beeldkie op, as hulle die dominee sien. Oh nee, dominee, het gaan goed daar, wonderlik, ja, dominee. Jy kan die glimlachie opsit, vriende, maar diep binnenkant, is jy diep, diep, ongelukkig. En sit daar nie dalk mense vanavond hier, of jy luister oor hierdie CD-opname, en jy moet sê, ja, ek is 'n kind van God, ek het jare terug tot bekering gekom. Maar vanavond is ek diep, diep, diep ongelukkig. Kan nie anders nie. Want net die 72ste versie sê, en vir die tweede keer het hy aangekraai, en Petrus het die woord onthou wat Jesus vir hom gesê het, voor die haan 2 maal kraai, sal jy my 3 maal verloën,
En hij het in tranen uitgebarst. Hij was niet gelukkig nie. Ek kan my voorstel, terwijl hij daar bij die vuur zit en gevloek het, en gesê het, ek ken hierdie man nie, en die haan kraai, en die Heere Jezus daar voor, tussen die ander mense staan, wat onbeskuldig, dat die Heere Jezus dalk net sy kop even omdraai, en in die richting van Petrus kyk, en Petrus sien, hy kyk vir my, en hierdie man gaan buiten toe, hy kon het nie meer inhou nie, en hy begin huil, hy begin huil. Matteus sê vers hoofstuk 26 vers 75 en hy het bitterlik geween. Het jy al een groot man gesien ween, my vriende? Een sterk man soos Petrus, een visserman. Dit ruk in hom, dit skud, dit breek hier binnen. O, dat hy geestelik so ver kon terugval. Dat hy die Heere Jezus so kon verloon. Waar dat hy geestelik so achteruit kon gegaan. Diep, diep ongelukkig. Maar weet jy, in die hart van die Heere Jezus in daar die oomblik, was daar diepe deernis vir Petrus. As daar nou iemand was wat, wat Petrus geken het, en wat in sy hart gekyk het en wat gesien het, nie net hoe dat hy hierdie stappe gevolg het nie, maar hoe dat hy daar buiten snik en huil en bitterlik ween. As daar nou iemand was wat hom ken, is het die Heer Jezus. En o, die Heer Jezus het hierdie medelee met hom gehad, hierdie geweldige meegevoel, met een man wat so ver kan terugval. By geleentheid het Jezus vir hom gesê, Lukas 22 vers 32, Petrus, die duivel het vurig begeer, om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid, Petrus, dat jou geloof nie ophou nie. En terwyl die Satan, Petrus, die hierdie 6 stappe geneem het, het hier Jezus vir hom gebid, Vader, hou net daar die disipel van my vast, asseblief, dat sy geloof nie sal ophou nie. En mens sit er om te dink, wat sou gebeur het, as Jezus nie vir hom gebid het nie. En weet je, daar is een van die disciples vir wie Jezus toe nie gebid het nie. Dit was Judas. En Judas het gegaan, en het homself gaan ophang. Wat sou met Petrus gebeur het, as Jezus nie vir hom gebid het nie? En ek kan nou vanavond vir u sê, my liewe broers, susters, geagte vriende, as daar iemand is wat verstaan, die situasie waarin jy vanavond dalk is, is het Jezus. En o, in sy hart, is daar diepe deernis. Want hy ken ons, hy weet ons is stof, ons kan faal, ons kan val, ons kan achteruit gaan. En as daar iemand is, wat vir ons bid vanavond, is het Jezus. Wat aan die rechterhand van die Vader bid. Here, kyk na my kinders. Die duivel het hulle dier hierdie 6 stappe geneem. Ek bid, hou hulle vas, Here. Hou hulle vas. Ontmoet hulle, Here. Vanaand is Jezus besig om vir jou te bid. Ek wil nou volgende sondag met jou praat oor Petrus se geestelike herstel. Want gelukkig lees ons nie net van Petrus se geestelike agteruitgang nie. Ons lees ook van Petrus se herstel. Die Here het hom weer opgetel. Die Here het hom herstel. Die Here het van hierdie man 'n kragtige instrument in die kerk van Jesus gemaak in die Bybelse dae, in die Nuwe Testamentiese tye. Ja, die Here kan jou optel. Die Here wil jou optel. Jy moet net, kom sê, Here, ek is jammer. Ek het ver geval, maar ek staan op. Sal jy dit daar in jou sitplek vir die Here sê, terwyl ons ons hoofde buig. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Sê net vir die Here, terwyl jy jou hoof buig en jy saggies in jou hart bid. Here, ek het ver geval. Ek het op hierdie stappe van geestelike agteruitgang geloop.
Ek het 'n laagtepunt bereik. Ek het roekeloos begin lewe. Ek is jammer. Vra vir die Here vergifnis. Sê vir die Here, ek sal opstaan, ek sal terugkom. Terugkom na U toe. Hemelse Vader, ons kom net dankie vir U sê dat U so met ons bemoeienis maak. Here, dat U so met ons praat. Dat U so vir ons omgee. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm U U oor ons. Want U weet wat maaksel ons is. Gedagtig dat ons stof is. En Here, ons bid vanaand vir elkeen wat hier sit met wie U praat. U weet wie hulle is, Here, en hulle weet het ook. O, U genade stort het op hulle uit, Here. U liefde stort het op hulle uit. Here, sal U hulle soos die verlore seun se vader om aan sy boesem gedruk het, sal U hulle omarm, omhels, geestelik gesproke en aan die boesem druk. Sal jy hulle optel, sal jy hulle uithaal uit daardie teruggevalle toestand. Ek kom vra dit in Jesus naam. Met danksegging. Amen.